My naam is EC Landman, ons is in Letsitele. Ons boerdery is CLB Beleggings. Ek is een van drie boeties. Ons is boer saam, ons familiebesigheid wat ons my pa oorgeneem het. Ons het suurlemoene, ons het pomelos en dan het ons die verskillende variëteite, Valencias, Turkies, Midnights, Deltas, Bennies en dan die Late Valencias waar ons nou staan. Meeste van ons gronde verskil baie. So dis moeilik om met die regte onderstam, die regte variëteit op die regte grond te plant. Meeste van die kere dink ons ons doen die ding reg, maar dan het ons hom nie reg gekry nie. En ek dink dit is waar 'n mens met hulp die grond so kan struktureer dat jy optimale opbrengste kry. My verhouding met Johan persoonlik kom al van 1998 af, dink ek. Ons was saam op skool gewees. Saam met BioBricks het ons begin om 'n pad te stap om ons spesifiek ons grond se gesondheid na te kyk. Goed wat ons in die verlede so goed gedoen het, dink ek nie. Ek dink ons het dit so 'n bietjie agtergelaat. Ek dink die moderne boere kyk baie mooier na hulle grond. Ons almal wil ons grond eendag natuurlik, as dit so kan wees, vir ons kinders laat en ek dink om die grond gesond te probeer hou en dit so te hou dat hulle kan aanhou produseer, want hierdie bome kan tot 30 jaar op grond staan, jy weet, en jy gaan dit uithaal en dan gaan jy weer daar plant. So ou sal moet terugsit. Die groot ding wat vir my boerdery, wat vir ons belangrik was, is ons het baie geld spandeer aan chemie en waar die tool wat hulle vir ons gebring het, was om ons opbrengs bietjie meer te verseker op 'n sekere ton wat ons wil hê. Ons drie boeties dink net aan die toekoms as dit kom by ons kinders. Ons doen alles vir ons kinders. So vir ons gaan dit 100% om ons grond gesond te hou dat hulle eendag 'n lewe hier uit kan maak. Het ons ons biologiese been baie sterker gemaak en ek dink dit is definitief deel van die sukses hoekom ons grond gesonder kry en hoekom ons meer jare uit ons bome uitkry, en dis hoekom ons beter konstante oeste, dink ek, opsit. Die BioBricks span is 'n klomp jong, entoesiastiese ouens wat wil help. Ek ken hulle almal, ek ken hulle goed. Ons het stap al 'n lang pad saam, BioBricks, en nee, ek sal definitief, ek dink daar's geen manier hoe jy die toekoms kan ingaan sonder om na jou grond te kyk nie. Ek dink dis die presies die manne, hulle is die manne wat jou kan help daarmee.